Hallo julle, ek hoop dit gaan sommer baie goed. Ek deel met julle nog van my kliënte se resultate. Okay, hierdie dametjie is nou 38 jaar oud. Sy het na my toe gekom, vir my gesê sy is baie oorgewig en sy het regtig nodig om gewig te verloor. Sy kan nie by 'n dieet stick nie. Sy sukkel verskriklik. Hoe meer sy probeer die dieet, hoe minder kry sy dit reg. Okay, en dis maar baie kere die geval, nê. Nee. Mens gaan op sekere dieete en dan is jy eintlik honger op die einde van die dag. En ons wil nie dit hê nie. So ek kan jou beloof, as jy op hierdie leefstyl gaan wat ek jou op gaan sit, gaan jy nie honger wees nie. En aanvanklik was een van haar bekommernisse cravings. En ek het vir haar gesê as sy net doen wat sy moet doen, sal sy sien haar cravings vir suiker gaan weggaan. Mens kan dit nooit glo nie, veral as jy baie lief is vir chocolates en goed, en ek kan vir julle oor en oor en oor sê hoeveel van my kliënte is regtig oor hulle cravings. Sodra mens nou verkeerd eet en jy is weer op jou ou leefstyl, gaan jy weer cravings hê. Maar ek leer jou mooi wat om te doen om nie cravings te kry nie. En so as jou liggaam happy is, dan soek hy nie, hy soek dan nie gemorskos nie. Alright, so dit is gewoonlik waar 'n mens val, is wanneer jy is eintlik of honger of jy vir die goed wat jy eet veroorsaak dat jy cravings kry. Maar as jy reg eet, dan gaan die cravings weg en jou liggaam is sustained en jy's happy en jy het nie nodig om verkeerde kos takeaways te voorbel nie of jy weet daai tipe van dinge nie, want dis gewoonlik die rigting waarin dit gaan. In elk geval, sy het ook 'n onderliggende auto-immuun probleem. So ja, ons is besig om al daai goedjies te dek. Sy het nou, okay, so sy is nou so klein bietjie, ons is nou na 2 maande, sy is nou in haar tweede maand en sy het 5 kg verloor. Sy het 7 cm om haar middel verloor. Sy het ook gesê die mense kan dadelik in haar gesig sien sy is afgeblaas. Sy sê sy kan dit in haar klere voel. Sy is al een size kleiner. Sy voel goed, haar energie is goed, haar brain fog is weg. Sy het geen meer cravings nie. Sy crave nie al hierdie goed waarin sy so verslaaf was nie. So dit is fantasties. Sy is al klaar 'n wen. En ja, sy is al klaar, sy het al binne die eerste maand vir my gesê sy dit is vir 'n leefstyl en sy gaan net so aangaan en sy's mal oor haar kosse. Sy's happy soos 'n chappie. Happy soos 'n choppie. Nee, sy's happy en sy doen wat sy moet doen en dit pla nie. Ander kosse en goed pla nie. Natuurlik as mense 'n verjaarsdag of 'n vakansie of as jou dag net deurmekaar is en jy's op die pad en jy's honger en jy het nie voorberei vir iets nie, gebeur dit maar dat 'n mens goedjies verkeerd eet, maar dit is die lewe en ek leer jou regtig net om beter keuses te maak, nie om die bes om perfek te wees nie. Niemand van ons kan perfek wees nie. Ek sê dit oor en oor. So ek leer jou om beter keuses te maak en dan leer ek jou ook wat gebeur wanneer jy sekere goed eet. En baie keer as iemand by my aansluit vir gewig spesifiek, dan kan ons dit week vir week sien. So sien nou maar jy het iets ingebring wat jy nie moes nie of waar sekere goedjies voorgeval, dan kan jy dit ook sien in jou uitslae elke Maandag as ons sien nou maar die lesings doen. Maar ons pak die bul by die horings een dag op 'n slag. Ek sê maar ons moenie te ver vooruit dink nie. Ons vat hom een dag op 'n slag, week vir week, en ons kyk wat is die beste resultate wat ons vir jou kan kry in jou huidige omstandighede. OK. So ja. Dit was daai kliëntjie van my. Ek sommer gou nog eene met julle deel.